wil sê baie baie welkom aan almal wat tydens die lofprysing by ons aangesluit het. Dit is my so lekker as ons so begin sing en daar is so een of twee kinders wat injoin en probeer saam sing. Al ken hulle nie die wysie of die woorde nie. Ek net vir ouers van kleintjies herinner dat laasweek was die moederskamer of die personeelkamer net daar agter uit. Sy TV was stikkend gewees, hy is hierdie Sondag is hy weer reg, ons het die kabel herstel. So as die kinders een bietjie woelig raak daar agter, is julle meer as welkom net hulle uit te vat. En daar buiten op die groot skerm te gaan kyk daar in die personeelkamer. Nou, ons is tans besig met 'n reeks boodskappe in die vakantie. Ons gaan die hele vakantie daarin spandeer. Oor tot die dood ons skei. 5 beloftes vir 'n gewaarborgde huwelik. Nou, ek is opgewonde oor wat die Here gaan doen in hierdie reeks en wat hy klaar gedoen het in hierdie reeks. Die eerste boodskap het al klaar 'n klomp goed losgemaak in huwelike. Ons het hierdie voorreg gehad om die afgelope week met 'n paar mense te begin gesels wat bietjie goed wil aanspreek in die huwelik en dinge bietjie wil opskerp en dit is so lekker om dit te sien gebeur hoe die Here besig is om huwelike se skewe toue so bietjie reg te trek. Maar ek besef dat in die gehoor vanoggend is hier 'n klomp mense wat ongetroud is, met ander woorde nog nooit getroud was nie of wat wel getroud was en wat dalk weer op pad is om te trou en vir jou wil die Here die tools gee vir 'n goddelike en 'n gewaarborgde huwelik. En die Heer wil jou help met hierdie reeks om regtig die huwelik aan te pak op 'n manier wat God gaan eer en wat die kans op sukses kan waarborg. Ons het laasweek gehoor dat in die eerste belofte het gegaan oor om te beloof dat ons saam sal bid, dat 99% van paartjies, daar is 'n opname gedoen, 99% van paartjies wat die Heer deel maak van die huwelik en wat sê ons sal bid tot die Heer ons God. 99% van hulle se huwelike maak dit. Maar die wêreldse statistiek vir egskeidings is 50% of slegter van huwelike wat dit nie maak nie. So vir getroudes, ons gaan kyk na 5 beloftes waartoe jy jou kan herkommit, wat as jy dit hou, jou huwelik sal waarborg. Nou weer gaan ek sê, vanoggend is nie so rof soos laasweek nie. Laasweek toe ek in die begin vra oor die drome wat jy gehad het vir jou huwelik, het 'n paar mense gesnak na hulle asems toe ek gesê het wat dit is wat mans van droom vir hulle huwelik. Ek gaan dit nie herhaal nie, as jy dit wil sien, kyk die YouTube video, hy sal na die vakantie reg wees, so by the way, Gerrie, hulle wat die video's op die internet sit, op YouTube, is met vakantie, so al hierdie hele reeks sal eers na die vakantie op die internet beskikbaar wees, maar ons gaan 'n graaf vir graaf noem, en ek sê 'n ding reguit, en ek weet dis hoe julle my ken, en ek glo net, as die Here ding wil hy hom reguit sê. So in hierdie reeks gaan ons na 5 beloftes kyk. Die eerste een wat ons laasweek na gekyk het, is ons beloof om saam God te soek. Die tweede een wat ons vandag na kyk, en ons hanteer hom alleen, want dis 'n interessante topic om te doen, en dit is ons beloof om fair te beklei. Die derde en die vierde een gaan ons saam doen, as een boodskap. Ons beloof om saam van te hê, en ons beloof om rein te bly, en die laaste een wat ons weer op sy eie gaan doen, is ons beloof om nooit op te gee op ons huwelik nie. Nou dis die 5 beloftes wat ons gaan aan aandag gee, en soos ek gesê het vanoggend, kyk ons na ons beloof om fair te beklei. Nou buiten jou huweliksmaat, ek wil gou vra, wie van julle het al met enige iemand in jou lewe op enige stadium oor iets beklei wat dom en onbelangrik was? Wie het al beklei met enige iemand oor enige iets van 'n karretjie tot 'n pop se kop, tot die pop se klere, dit totaal onbelangrik gewees, en dan word dit hierdie major issue. Nou, ek wil julle vertel van 'n story. Ek sal nie 'n story uit my eie wil ek vertel van 'n beklei nie, want net nou gaan haal ek ou koeie uit begrawe slote. So ek sal julle 'n story vertel van iemand anders hier wil ek. Craig Ruschel is die hoof van Life Church in Amerika, en hy vertel die story van hy en sy vrou, wat net na hulle getroud is, toe het sy vir hom gesê, nou die Amerikaners maak ons pannekoek vir ontbyt. Maar die pannekoek wat hulle noem 'n plaatkoekie pannekoek, dis so, in elk geval. En Kry kom uit 'n huis uit waar daar pannekoek of plaatkoekies op 'n baie spesifieke manier gemaak word. En toe sy vrou sê, sy gaan die oggend vir hom nou, die eerste keer in hulle nuwe huis, en na die huwelik, sy gaan nou vir hom hierdie pannekoeke maak, toe staan hy vir haar en kyk in die kombuis, met groot verwagting. En sy verwagting het so gelyk. Sy ma het altyd die deeg perfek aangemaak, nie 'n enkele klontjie was daar. En dan het sy die plaat gestel op die warmste wat hy gestel kan word, en as die pan perfek warm is,
het sy botter daaraan gesmelt, dat het so rond hardloop op die pan, en as die botter net so begin borrel, dan sy die dunste laagie ingegooi, en sy het hom, as hy so omkrul op die kante, het sy hom omgegooi, en dan uit die pan uitgehaal. En kry, kyk hoe sy vrou dit doen, en die deeg, toe sy nou klaar is, en die deeg is nou reg, toe drijf die klont te somme so in die deeg, en sy gooi die eerste, sy stel die plaat somme net so op 2 of 3, nie verskrikkelijk warm, en sy gooi dit so in, en sy gooi somme so 3 in 1 pan, dat het sulke blobs lê. En toe dit so half gaar is aan die een kant, toe gooi sy dit om, en dit spat net deeg all over, en toe sy dit vir hom aangee, ewe trots op haar poging tot pannekoek, en hy hap dit, toe is dit rou in die binnenkant, en dis meel, en dis deeg, en dis, en sy gebruik nie sy gunsteling stroop daarop nie, sommer een cheap brand, en hy sê vir sy vrou, kom, staan by die een kant toe, dat ek vir jou wys, hoe word pannekoek gebak, en een nieuwe vrou, en een nieuwe kombuis, wil nie gewys word, hoe om kos te maak, deur haar nieuwe man. $800 se therapie later, was hulle weer lief vir mekaar. So beklei, gebeur oor enig iets, en alles. En ek wil gou vra, wie van julle is getroud, wat hier sit? Wie van julle is op hierdie stadium getroud? Kyk, wie van julle die afgelope week beklei? Wie van julle het op pad hierheen beklei? Ek en my vrou kon nie op pad hierheen beklei nie, want sy het na my hier aangekom. Maar die potentiaal was daar. Sien, almal beklei. Almal, ek wil net gauw uitvind, wie se ouers, wie hier se ouers, nou, jy moes ouers gehad het, wie se ouers het nooit beklei nie? Wel in elk geval nie voor jou, maar beklei het hulle, dis hoe dit is. En, almal beklei, maar gesonde paarkies wat se huwelik gesond is, hulle beklei skoon. Daar is een mooi manier om te beklei, om van opinies te verskil. Maar ongesonde paarkies beklei vuil. Gesonde paarkies soek oplossings vir probleem, ongesonde paarkies soek net die oorwinning. Dis all about the fight en wie gaan hom wen. Nou mans is daar nogal redelik skuldig. As ek en my vrou begin woorde wissel en oor 'n ding verskil, dan word het vir my fight, wat ek wil wen. En as het gaan oor die kleur van verf, in die binnenkant van die huis, dan weet ek te min. En dan stryk uit beginsel uit. Dis mos wat ons mans doen, ons stryk beginsel uit. Soos byvoorbeeld, ek het die prop afgesit. En dan sal jou vrou sê, maar kyk net gauw. Of ek hier die prop aangesit, hy dis hoekom hy nie werk nie. Dit kan nie die prop wees. En dan toets jy alles, dan toets jy alles, dan sê sy, maar kyk net weer die prop. Nee, dit kan nie die prop wees nie, dan toets jy al die drade en jy gaan en dan, jou wijn dat sy wegkyk aan. Sit jy net, ga die prop op die muur aan. En dan sien sy dan, sê sy, sien. Jy moet altyd eers stry. Maar dit het ek gehoor by iemand anders, dit gebeur nooit in my huis. So dit gaan nie vanoggend oor of jy beklei nie, maar hoe jy beklei. En ek wil 'n paar verse uithaal uit die Here se woord uit, en hy is verskrikkelijk prakties, wanneer het kom by hierdie ding tot tussen mans en vrouens. En Salomo was 'n baie wyse man, want Salomo het die volgende geskryf. 'N vrou wat aanhou neel, is soos 'n aanhoudende gedrup, op 'n reendag. Watter mans kan identifiseer? Niemand gaan lande opsteek nie, want die vrouens kyk vir hulle. Sien, ek hou sommer my broek vas, net vir ingeval ek die geneigtheid kry, om my hande te wil optel. Nou vrouens, hier is een vir julle. Die wyse Johan, het op 'n keer gesê, in 2 Korintiërs 4 vers 7, dit is beter om aanbye te hê, as 'n man wat 'n vark is. Wat vrouens kan identifiseer? Vrouens nie bang vir hulle mans nie, hulle steek land op. Right.
So kom ons kom by die tekst uit waarop ons vanoggend gaan fokus. Twee verse in Jakobus, wat precies vir ons vertel, hoe om te beklei. Kan jy dit glo? Die Heere sê dit in sy woord. Hier is Godse recept vir beklei. Wees altyd gauw om te luister. Nie te gauw om te praat. Nie te gauw om kwaad te word. En as jy kwaad is, kan jy nie doen wat God wil hê. Die Heere is amazing. Amazing met hoe praktisch hy is. So kom ons kyk na die reels vir verbeklei uit hierdie verse uit. Die eerste ene stop en luister ordentlik. Jakobus 1:19, die eerste stukkie, wees altyd gauw om te luister. Ons probleem is, ons is altyd te gauw om te praat. Ons dink die Heere het vir ons twee monde en een oor gegee. Die Heere het dit andersom gedoen. Jy het twee ore en een mond, so dat jy twee keer meer moet luister as wat jy praat. Maar ons doen dit nie so nie. Vooral nie as ons beklein. Ons luister nie, ons gee nie die ander een kans om klaar te sê wat hy of sy wil sê nie, en dan halfpad deur die gesprek het jy klaar besluit waar die gesprek gaan eindig, en waar hulle jou gaan aanvat, en jy is klaar gereed met jou skiet goed, en dan begin jy dit uithaal, en hulle, as hulle opkom vir asem, dan klim jy in, en dan sê jy van, nou gee jy nie weer een kans kry om te praat nie, want ek gaan nou vir jou dood praat. En dis ons een fight wen. Die een wat die meeste praat, is die een wat wen. Nou met wie die volgende al gebeur? Jy is bezig met een baie indringende SMS of WhatsApp gesprek, iemand by die werk, vriendin in die stad, wat bezig om sy handsak te kies, en sy vraag jou raad, en jou opinie, en sy stuur vir jou foto's, en jy is bezig met een baie belangriker, dit is een life-changing decision, hierdie nieuwe handsak wat gekoop moet word, en jy is bezig met hierdie gesprek, en jou huweliksmaat begin met jou praat. En dan vraag jou huweliksmaat vir jou, is jy bezig om te luister? Ja, nee, ek is bezig om te luister, ek is een vrou, ek kan twee goed gelijk doen. Of ek is een man. Ons word gebore met vingers wat beweeg, en hande wat bezig is, en ore wat luister. Ons is reg. Ek weet julle vrouwens dink nie, ons kan luister nie, maar ek hoor jou, gaan, praat, net gauw hierdie SMS klas die. En dan begin jou huweliksmaat sê, en toe te beer oor die pad gestap, en hy het drie emmerkies wening gedra, en toe bel my skoonma, en sy sê, sy kom vir 'n week, sy gaan vir 'n week omkuier. Het jy als gehoor? Ja, nee, ek het gehoor. Waar het jy gehoor? Nee, ek het gehoor, iemand bring wening, en dan kom hulle kuier. En nee, daar. Net daar het jy moeilikheid. Nou voor ons verder gaan, wil ek net vir vrouwens iets sê oor mans. Ek is een man. Is baie eerlik daar oor, en ek weet hoe mans werk. Nou mans werk so. As een man bezig is met iets, dan focus ons intens. As ons TV kyk, of rugby kyk, of een boek lees, dan focus ons. As jy in die gesprek instap as vrou, in die vertrek instap as een vrou, en jy begin met ons praat, dan luister ons nie vir jou nie. Vra my vrou, vooral omdat ons kinders het, want as ek al hoor praat in die vertrek, en ek was bezig om te kyk, en sy is hier achter my bezig, dan veronderstel ek, sy is bezig om met een van die kinders te praat. Ek het vir my vrou gesê, mans werk in boksies. Boksie hoop, boksie toe. Boksie hoop, boksie toe. As ek TV kyk, dan is die TV boksie hoop. As jy wanneer die TV boksie moet toegaan, dan noem jy my naam. En jy sê, Johan, kan ek gauw met jou praat? En dan, Godse grootste geskenk aan die huwelik, is een remote van een PVR knoppie, wat jy kan sê, pos. En dan sê jy vir my vrou, jy het al my aandag. Dit is baie goedkoop as my sielkundige te betaal, is een PVR. Baie goedkoop. Maar as my vrou nie my naam noem nie, dan het sy nie die reg om kwaad te word as ek nie geluister het nie. Want ek het al gewaarsku. Ek moet op jou fokus. As ek nie op jou fokus nie, is ek nie in die boksie waarin jy wil wees, hey, ek moet wees. En dit het soveel probleme uitgeskakel. Ons wil luister, vrouwens, ons wil. Soms, luister. Maar ons moet
jy moet ons aandag kry. So, Spreuke 18 vers 2 sê, 'n dwaas het geen erg aan insig nie. Hy of sy stel net daarin belang om hulle eie opinie bekend te maak. Klink dit soos iemand wat jy ken? Dalk jy met hulle getrou. Dalk kyk jy vir hulle as jy in die spieël kyk. Maar die punt is, binne 'n gesprek, wat ergens op soek is na 'n oplossing, ergens op soek is na antwoorde, nie na groter bekleining, nie na egskeiding nie, wat soek na 'n oplossing en 'n dieper en 'n beter verhouding met mekaar, in daai gesprek gaan het nie oor wat ek wil hê of wat jy wil hê nie, oor ons eie insig nie. Dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie nie. Dit gaan oor God se opinie. Oor daai saak. Dit gaan oor wat besluit ons saam. En mans sukkel en vrouens, ek wil vir jou 'n tip gee, maar vrouens kry hierdie in gewoonlik maklik reg. Mans sukkel so 'n bietjie. As jou vrou vir jou iets sê of as jou huweliksmaat vir jou iets sê en is vir jou 'n bietjie moeilik om te reageer, hulle vang jou so 'n bietjie onkant, kom ek leer jou om tyd te wen en om hulle te wys. Jy luister. As jou vrou vir jou sê ek is nou moeg om vir jou te sê om die gloeilampe te vervang. En jy het nie 'n comeback op daai nie, dan sê jy ek hoor dat jy ontsteld is oor die feit dat jy vir die soveelste keer vir my vra om gloeilampe te ry. Het ek jou reg gehoor? Ja nee, jy het my reg gehoor. Onmiddellik is hy kalmer, want jy het al gehoor. Jy het geluister. Jy het empatie getoon met haar gevoelens. Ek hoor dit ontstel jou. Ek is jammer. Die winkels is ongelukkig nou toe. En ek het geen spaar gloeilampe. Maar gelukkig het ek klaar gestop. So ek gaan nou hierdie pen vat en hier op my hand skryf. Gloeilampe. En môre sal ek gloeilampe kry. En as ek dit nie kry nie, is jy welkom om die duurste elektriesien in die dorp te bel. En te vra om dit te doen. En dit sal my skuld wees as ek die rekening kry. Het ons 'n ooreenkoms, my wonderlike beeldskone vrou? Ja, ek... In elk geval, soos moet vinnig wees om te luister. Die tweede ene is, ek moet pas op voor ek praat. Ek moet nie te gou wees om te praat nie. Gee jou brein kans om te dink, voor jy jouself in 'n dieper gat inpraat. Wees gou om te luister. Luister mooi. En dan is dit jou kans is om te praat, en jy is nog nie reg om te praat nie, wat ek jou so pas gesê, daar's 'n manier om tyd te wen. Om jou brein 'n kans te gee om op te vang met jou tong. En te sê, ek hoor wat jy sê is. Hoor hoe prakties is die Here weer. Hy sê in Spreuke 21:23, wie wag voor sy mond sit en stil bly, hou homself, kan jy glo, Salomo praat oral oor die vrou in Spreuke, maar hier praat hy oor 'n man. Hou homself uit die moeilikheid. Nie haarself, nie homself. Seker toevallig. Hy het seker kollektief bedoel, mense in die algemeen. So die wenk is die volgende, voor jy praat, vra jouself twee vrae. Moet dit gesê word? Dit wat ek voel ek wil sê, moet ek dit sê? En belangriker is dit, moet dit nou gesê word. Wanneer julle kwaad is vir mekaar, vir iemand wat weer te erg aangegaan het met die kredietkaart, dan is daar sekere goed wat jy nie dan hoef te sê nie. Soos byvoorbeeld, jy's nes jou ma. Wie ook al, die man of die vrou, nes sy of haar ma is, dis iets wat jy kan sê, wanneer jy kalm en rustig, 'n koppie koffie drink by Pico View, en uitkyk oor die mooi, sê jy, ons gaan nou praat oor gesprekke in die huwelik, en dan sê jy, weet jy, daar is so klein dingetjie wat my pla, soms moet nie kwaad word, ek moet net iets met jou deel, hoor my gevoelens, die stukkie melk daar, die melktert kom en ons is allemaal rustig, weet jy, soms
soms as jy kwaad is, dan herinner jy my bietjie aan jou ma. En dan hanteer jy dit. Maar wanneer ons kwaad is vir mekaar, en klaar die hoenders in is vir mekaar, dan sal sekere goed wat jy maar moet los. Dit maak net die gesprek moeiliker, dit maak die beklei groter, dit is totaal onnodig om dit te sê, en ek gaan nou vir jou so 'n lys gee van moets en moenies, so as jy nie weet wat is die goed wat jy nie moet sê nie, dan gaan ek vir jou sê wat is hulle wat nie moet sê nie. Maar sekere dinge, en hier sê julle story oor gesprekke oor huwelik, word bespreek buite tye van die huwelik. As jou vrou van die dokter af terugkom en sy sê vir jou, ek is swanger met 'n drieling, kan jy nie vir haar vra wie's die pa nie? En jy kan nie vir haar sê, maar ek wou, ons het nog nie gepraat oor hoeveel kinders ons wil hê. Jy kan, en die ergste is, baie mense doen dit. Ons het nie hierdie gesprekke, hierdie, waarin is ons op pad met ons lewe, wat wil ons hê vir ons huwelik, wat se type mens is ek, wat se type mens is jy, hoeveel kinders wil ons hê, ons skiet so uit die heup uit, vat dit soos dit kom. En dan veroorsaak dit soveel konflik, en ek wil jou nooi, hierdie is 'n opdrag, wanneer jy die volgende keer saam koffie drink by Pico, en dis 'n opdrag, mans, vat jou vrou vir koffie ergens, het hoef nie Pico te wees nie, kan enige plek wees, waar jy stil en rustig kan wees, ek doe nie advertensie vir Pico nie, vat hulle na plek toe wat stil is en rustig is, jou vrou of jou man, en gaan sit daar, en vra vir jou huweliksmaat hierdie twee vrae. Vra eers, noem drie maniere wat ek vir jou 'n blessing is. Wat ek op hierdie stadium, drie goed wat ek reg doen. Dan so begin ons mos op 'n positiewe noot. En dan as julle klaar gepraat het en gekoer het oor hoe naas julle elkeen is, dan vra jy vir mekaar die tweede vraag. Noem drie goed wat jy nodig het, dat ek vir jou moet doen, wat ek nie tans vir jou doen. Want sien die probleem is dan, hierdie goed kom uit wanneer ons beklei, en dan is het nooit goed nie, dan voel ek gekritiseer en my eer gekrenk, en dan is dit die laaste ding wat ek doen. Maar wanneer jy my mooi vra, wanneer jy my hand vasthou en diep in my oog kyk, en ons, ek die chocolate aflek op jou lippe, dan gaan jy met my toe. Dis net hoe dit werk. Hoeveel mense hier hou daarvan om gekritiseer te word en verander onmiddellik as iemand vir jou sê, jy's 'n aap? Wie hier gaan verander? As iemand vir my in 'n beklei sê, jy's 'n aap, dan wys ek vir hom ek's 'n aap. Dan sluk nou dit. Maar as iemand vir my in liefde sê, my liefie, die ander dag, het dan bietjie soos 'n aap opgetree. Dan giggel ons daaroor. Maar as jy dit vir my sê terwyl ek kwaad is, dan giggel ons nie daaroor. Dan gaan jy oor 2 weke bietjie die een oog sien. Ek spot sommer. Dis grappie. Nou, jy's grappie, ek slaan nie aan my vrou. Nog. Die derde ding. Ek kon nie tel. Die derde ding is, hou wag oor jou woorde. Ons is nog steeds by die tweede een. Die eerste een was luister. Sien, my eie resep onthou. Die eerste een is, luister. Tweede een is, pas op voor die praat. So moet nie mekaar name noem nie, wie doen dit? Wie, kom ons wees eerlik. Wie het al jou huweliksmaat iets genoem wat jy nie moes? Kom mense, wees eerlik. Asseblief, wie het al vir jou huweliksmaat gesê, jy's 'n aap, jy's 'n idioot, jy's 'n swaap. Weet nie waar het jou ma jou gekry nie, het sê my om suurpap uit die drein uitgehaal. Wie het al enige van daai gehoor? In elk geval, mens noem mekaar name, jy doen dit. Moenie jou stem verhef nie, wie het al dit gedoen? Ek is 'n klomp leenaars in die kerk vol. Hulle gaan met sonde bely voor ons nagmaal. Nee, wie raak nie hysteries nie, histories. Weet jy wat die verskil is nie hysteries nie, histories. Hysteries is my stemtoon gaan op. Histories gaan jy herinner my aan die foute van die verlede. Wie raak histories? Nie mans nie, ons kan nie onthou nie, net vrouens. Wie sê die woorde nooit of altyd in 'n gesprek? Jy help my nooit in die huis nie. Jy is nooit betyds na werk nie. Is daai stelling die waarheid? Dis onmoontlik dat dit die waarheid is. Maar wanneer ons kwaad is, dan veralgemeen ons.
en dan die bikkie wat jou huweliksmaat recht doen, sê jy, dit maak nie saak nie, ek sien dit nie raak nie, ek sien net jou foute raak. Want dis wat hierdie stellings vir jou huweliksmaat of jou toenemende of voorkomende of voornemende huweliksmaat, dis wat hulle hoor. Hierdie is een groot een. Hieroor, hierin gaan ek nie spot. Jy dreig nie jou huweliksmaat in tegenskryding. Daar is twee goed in een huwelik wat nie een wapen is. Die eerste een is egskeiding. Ek dreig jou nie met egskeiding om my sin te kry. En die tweede ding wat nie een wapen is, nie is seks. Ek gee dit vir jou of ek gee dit nie vir jou nie, so dat ek kan kry wat ek wil hê. Daai twee goed is uit. Uit. Dis die lelikste, laagste manier van bekluit. En ek weet, as jy dit doen, dan het iemand jou tot op die absolute uiterste gevat, en dan is dit gedeeltelik hulle skuld, maar dit gebeur. Dit gebeur. Egskeiding moet nie eers deel van 'n huwelikspaartjie se woordeskat wees. En as jy deur 'n egskeiding is, en jy sit hier, elke mens het sy storie, elke lewe het sy storie, elke huwelik wat het nie gemaak het nie, het 'n storie. Leef in een stikkende wereld. Die Heere sê, wat ook al daar gebeur het, wie se skuld het ook al was, hy is een God van tweede kans. Het is verby vir hom. As jy jou aandeel bely het, en gesê het, Heere, ek is jammer, het is verby. Die Heere vergewe dit. En hy wil dalk ergens in die toekomst vir jou een nieuwe huwelik gee. En met hierdie boodskappe wil hy vir jou een groter kans op sukses gee. So moet se blief nie skuldig voel wanneer ek hierdie type dinge sê binne in hierdie boodskap. En dan iets wat baie van julle doen, julle het al voor my gedoen, moet nie my quote as jy beklein nie. Die dominee het Sondag gesê, het jy nie geluister nie. Jy kan dit sê by Pico oor koffie. Kom ons praat oor Sondag se boodskap. Wat het jy geleer? Maar in die middel van een beklei, die dominee het gesê, jy moet my een kans gee om te praat. Jy is te gauw om te praat, en te starig om te luister. En dan kap die man terug. En as jy kwaad word, kan jy niks goeds doen, nie sê die Heer. En die dominee. Nee? Nie constructief nie. En die probleem is, die volgende keer wil jy nie saam kerk toe gaan nie, maar nou is jy nog kwaad, smyl. Moet nie dit doen nie. So, die derde ding, verskriklik belangrik. Eerste ding is, stadig om te praat. Ach, eerste ding is, gauw om te luister. Tweede is, stadig om te praat. Derde is, hanteer jou woede reg. Moet nie te gauw wees om kwaad te word nie. Wanneer word ons te gauw kwaad? As ek afleidings maak van goed wat jy sê, wat jy nie gesê het nie. As jy onseker is oor wat ek sê, vra. Dis wat ek altyd vir my vrou sê. Moet nie self besluit wat jy dink ek gesê het. As jy nie weet, as ek nie mooi genoeg vir jou verduidelik het nie, vra my. Maar in ons mans doen het ook. Jou vrou sal begin met die woord gloeilamp. En dan sê jy dink, het al weer nie die gloeilamp geruim. Jou bierman was lank al daai dit gedoen. Nee, sy wil eindelijk net vir jou sê, hierdie nieuwe LED gloeilamp is nice. Hulle werk baie nice. Lig jy haar kos soveel, laat lig haar kos so mooi op die bord vertoon. Maar die oomblik as jy oor gloeilamp, dan is jy reg om te verdedig. Wat er gloeilamp is stikkend, wat er een moes ek geruil. Ons is so gauw om kwaad te word. Weer is die Heere prakties, Efesiërs 4, 26, 27, moet nie sondig as jy kwaad word nie, moet nie tot die aand kwaad toe bly nie, jy het gedink, jou ouma en jou oupa het uitgedink, van moet nie kwaad gaan slaap nie, nie jou ouma word uitgedink, nie sy oupa word uitgedink, nie die Heere. Want die duivel kry so, hou vas. Hoekom? Want nou lê ek in hy bed, en jy lê langs my. Dis nou as jy die toestemming gekry het om in die bed te lê. En nou broei ons, en nou kry jy twee types mense in die bed. Jy kry die afblasers, nee? Hulle lees jou dan. En dan kry hulle geen reaksie nie, dan trek hulle weer die kombers aan sy. En dan kreeg die brommers hulle leer. En dan het jou
Excuse, het jy iets gesê? Nee, nee, niks. Ek sal afblaas en swaai. En dit werk nie. As jy kwaad gaan slaap, staan jy kwaad op. En as jy kwaad opstaan, en jy kan amper nie onthou waaroor gisteraand se fight gegaan het nie, dan begin jy die dag verkeerd, en jy sommer verkeerd opgestel, en jy beklei al klaar 2-3 keer voor die kinders by die skool afgelaai is, en so bou kwaad op kwaad op kwaad, en op die ou einde, sê ons kobaai vir mekaar, en ons weet nie eens hoekom. En dit mag dalk ongelukkig gebeur, dat jy dalk vir 'n paar dae nie gaan slaap nie, so dat jy nie kwaad gaan slaap nie, maar ek beloof vir jou, hierdie 1 uur die oggend en 2 uur die oggend, word 'n mens se hart sag, jy word moeg, jy is fisies uitgeput om te beklei, en dan, wil ek sê asseblief, pas op vir daai rug tot rug lê, in die bed, daai, jylle mag maar rug tot rug lê, maar nie as jylle kwaad is mekaar, en die duivel vat daai situasie, en dan slaat daai wig, net so tussen daai twee mense in, en jylle drijf uit mekaar, en jylle drijf uit mekaar, onthou, die eerste commitment, wat ons laas week gesê het, ons maak, as die huwelikspaartjie aan mekaar, ons sal saam bid, Jy kan nie kwaad gaan slaap langs iemand saam met wie jy gebid het en die Here gesoek het nie. It's not possible. It's not possible. So kom ons kyk gou na die moenies vir ver beklei. Die eerste een is geen kritiek. Jy mag nie die volgende doen nie. Kla en kla en kla en die woorde gebruik. Jy doen nooit of jy is altyd. Hou op kla, praat, vra. Vra is baie beter as stellings, wanneer jy iets nodig het in jou huwelik. Geen minagting, sarkasme wat ek nooit gebruik nie. Oogrol, uittart, op jou tande klem dat jou bang is, so maak. Daai werk nie. Dis nie opbouwend. Geen defleksie, met ander woorde, dis nie ek nie. Dit was so en so, wat my by die werk vasgehou het. Jy verstaan nie my baas nie. Jy verstaan nie die verkeer daar agter die nuwe daar waar die taxi's baie dis verskriklik daai tyd van die dag. Dit sê nie, sorry. Ek's jammer. Ek's laat. Ek het jou nie laat weet nie. Of wat ook al of wat ook al. Vat aanspreeklikheid en ek beloof vir jou net so dan is die fight verby. Net so. Maar die probleem is een van die moeilikste goed wat ons kan sê in ons lewe. Is hy ding, ek is jammer, ek is verkeerd. En stilstyf het nog niemand ooit gehelp nie. Niemand. Jy gaan niks opgelos kry as jy nie daaroor praat. En mans kry ook stilstyf, is nie net vrouens nie. Inteendeel 85% van mans het hierdie manier. Dis nie stilstyf nie, mans tune uit. Nee. Doe nie volgende, jou vrou sal begin praat, en dan kom jy achter, sal weer verkeerd, en jy weet jy is verkeerd, en dan maak jy net so, ja, ja, en dan sê jou vrou, het jy my gehoor, en sê jy, ja, jy is reg, ja. Ja, ja, en dan pak sy uit, en sy pak uit, en jy is passief, en ja, nee, en sy sê soms, het jy my gehoor, ja, en dan vraag hierdie woorde, is jy klaar, Daar is die begin van 'n nuwe fight. Jy kan nie uittune nie. Die tips wat ek vir jou vanoggend gegee het, wat die Here vir jou gegee het uit sy woord, Jakobus 1, 19 en 20, onderstreep dit, plak dit op jou kar se dashboard, sit dit op jou stuurwiel, nommer 1. Moenie te gou wees om, nee, nie te gou om te praat nie. Luister ordentlik, En dan, as jy kwaad word, moet nie sonde doen. Nie te gou word. Die Bybel sê nie, jy mag nie kwaad word. Nie, hy sê net, jy moet nie te gou kwaad word. Nie, en as jy kwaad word, moet nie sonde doen. Almal van ons word kwaad. Dis 'n natuurlike reaksie. Dis hoe jy jou emosies ontlaai. Maar jy hoef nie jou vuil goed saam met jou emosies te ontlaai. En dis wat ons doen wanneer ons beklei. Ons laai ons vuil goed af.
Ek wil julle vat na 'n plek in die Bybel toe waar die Here kwaad geword. Die story word vertel van Jesus wat by die tempel opdaag. En hy stap in die tempel in, hulle is besig om goed te doen. Wat nie in 'n tempel hoort nie, hulle dryf handel en hulle maak onregverdig wins en klomp goed en die Here Jesus kom en hy gryp 'n sweep en hy maak daai plek by mekaar. En wat sê hy vir hulle? Hy sê vir hulle, julle maak my pa se huis 'n plek waar dit nie moet wees nie. Hy praat reguit. En hy swaai daai sweep. En hy word kwaad. En hy het die reg gehad om kwaad te word. Maar in daai hele situasie het hy nie een van hierdie goed gedoen. Nie een van hierdie goed. So ons mag kwaad word. Gaan kyk 'n bietjie hoe Jesus kwaad geword het. Dit is die eerste plek waar hy kwaad geword het. Gaan kyk 'n bietjie. Jesus het met moeilike mense gewerk. Hy het nooit in hulle karakter ingeklim nie. Nooit hulle ontneem van hulle menswaardigheid nie. So as jy net een ding hoor vanoggend, hoor hierdie. Hou op om teen mekaar te beklei. Want jy beklei nie teen mekaar nie, ons beklei teen die duiwel. Hy wil nie hê jou huwelik moet werk nie. So hy gaan jou redes gee om te verskil van mekaar. Maar besef dit. Sien sy strategie raak. Sien raak wat hy doen. En maak 'n plan. Die duiwel sal sorg dat as jy jou vrou wil bel, want jy gaan laat wees, dat jou foon nie sein het nie of dat jou battery pap is. Hy sal sorg dat dit so wees. Dan bel jy van die landlyn af, maar nie van 'n vreemde nommer af nie, want sy gaan wonder wat wie se nommer is dit. Alles om terugbel en is 'n vrou se nommer. Nee. Hou op om teen mekaar te beklei. 'n Gesonde huwelik soek oplossings vir 'n probleem. Selfs al is dit die gloeilampe wat geruil moet word of die kos wat die hele tyd gebrand word. My vrou maak amazing. Elke keer wat sy die kos gebrand het, was dit my skuld. Want ek het al besig gehou. Wanneer ons beklei, ons moet nie met mekaar beklei. Ons moet saam beklei teen die duiwel. Ons moet 'n oplossing soek vir hierdie probleem. Hierdie klip wat die duiwel in ons pad gerol het. Hierdie ding. En ons kry 'n oplossing en ons gaan aan. En jy kom oor jouself. Jy is nie groter as jou huweliksmaat nie en jy is beslis nie groter as jou huwelikse geluk nie. Hoe moeilik is dit om te sê, ek is jammer, ek is verkeerd. Dis manlike ego is so maklik in die pad. Romeine 12:21, moenie toelaat dat die slegte jou onderkry nie, maar deur goed te doen moet jy die slegte te bowe kom. Ek gee nie om wat aangaan in jou huwelik nie, ek gee nie om waaroor jy tans beklei nie. Ek gee nie om wat jou huweliksmaat verkeerd gedoen het of vir die soveelste keer verkeerd gedoen het nie. God het oplossings vir daai probleem. God kan vir jou die huwelik gee wat jy nog altyd van gedroom het. Maar dit vat twee mense wat gewillig is om te sê, belofte een, ons buig saam die knie voor God. Met ander woorde, God se wil sal geskied in hierdie huwelik, binne hierdie verhouding. En daaruit volg belofte 2, wanneer ons van mekaar verskil, sal selfs dit op 'n manier wees wat God eer. Ons gaan fair beklei. Ek gaan jou 'n kans gee om te praat en jy gaan my 'n kans gee om te praat. Ek gaan jou 'n kans gee om te luister en jy gaan my 'n kans gee om te luister. As ek kwaad word, gaan ek nie in jou karakter inklim nie. Gaan ek nie met jou lelik Die Here wil jou huwelik red. Hy wil jou huwelik hemel op aarde maak. Maar Gangor sê, wanneer die huwelik werk, is dit hemel op aarde. As dit nie werk nie, is die naaste wat jy kan kom aan die hel op die aarde. En dis die waarheid. So kom ons werk saam aan gelukkige huwelike. Amen.